Hoekom wil jy hierdie tweede inkomste of aanlyn inkomste genereer? Wat is jou rede? Hi julle, Marnel hier en iemand het vandag vir my daai vraag gevra. Hoekom? Hoekom doen jy dit? Want ek het twee of drie redes. In die eerste plek haat ek swaar kry. Ek haat armoede en ek glo Jeremia 29:11. Ek beplant vir jou voorspoed, vrede, oorvloed. Ek glo Psalm 23. Hy salf my met oorvloed, my beker loop oor. Ek glo dit en weet julle, ek het jare gelede saam met iemand gewerk wat altyd 'n grap gemaak het en gesê het, armoede ken almal. En ek kan onthou die opstand wat daar in my gees was elke keer wat sy daardie woorde geuiter het. En raai wat? Dit het op die einde nie finansiëel baie goed met haar gegaan nie. So ja, ek dink my groot redes is, ek glo Jeremia 29:11. Ek glo Psalm 23 en weet jy nou, Here, U maak my hoof vet met olie. Mag hy dit vir ons almal doen.